Kan ek eers gaan? Hoera! Nou, ja, kom ons doen dit. Ha! Net een punt? Hoekom? Nie regverdig nie. O, oh, kyk, ek het 'n pakkie skyfies gewen. Okay. Gee hulle vir jou skyfies hiervoor? Dan is dit my beurt. Wel, 10 pakkies skyfies. Wonderlike aandete. Wel, in hierdie geval wil ek ook 'n prys hê. Oh, sien julle wat ouma kan doen? Wat? Waar is my prys? Ah, ek het 100 pakkies skyfies gewen. Oh, sjoe. As dit so is, is dit tyd vir 'n uitdaging. Gewen 10 of 100 lakos. Ek is mal oor Chupa Chups. Ek ook, veral as daar 10 van hulle is. No, no, no. Jy het nie baie nie. Ha, ja, beslis. Wednesday, jy begin eerste. Hoe haal ek die papiertjie af? Ek het gesê loop weg. Sal jy my help? Ek hou nie van hierdie lekker goed nie. Mike, kan jy dit doen? Ha, maklik. Eintlik nee. Ek is jammer, Wednesday. Ding. Slaan hierdie Chupa Chups uit. Mooi so. Thanks. Bye bye. Wel, tyd om dit te probeer. Nogal cool. Ek is klaar. Jep, 10 uit 10. Wel, dis uiteindelik my beurt. Hierdie Chupa Chups is so soet. En ek het 'n briljante idee. Cool. Sit almal van hulle in 'n spesiale sakkie en slaan dit stukkend. Come on. Oh, Mike, wat doen jy? Is dit een of ander nuwe life hack? Ouma, ek het soet strooisels gemaak. Doop my Chupa Chups daarin en dit proe baie beter. Dis 'n fees. Sjoe. Lekker. Oh my God. Cool. Ouma, probeer joune. Jy's reg, kleinseun. Maar met watter een moet ek begin? 'n Stofsuier? Oh! Ha! Ouma, jy is so snaaks. Kyk na jou hare. Ouma, is nie gelukkig daarmee nie. Ek wou jou help. Wat gaan hier aan? Oh, gemors. Dankie, kleinseun. Hierdie lekker goed is baie smaaklik. Kom ons probeer al die ander. Sjoe, Ek wil ook hê. jy het reeds joune geëet. Dis ouma se beurt om hierdie wonderlike Chupa Chups te geniet. Oh, ek dink hulle sit vas in my mond. Mike, help my asseblief vinnig. Asseblief, ek smeek jou. Oh. Oeps. Ek dink ek het dit oordoen. Dis verseker. Ek gaan my kakkebeen nodig hê. Maar die lekkers is baie smaaklik. Ek sal een op 'n slag eet. Oh, nog een. En die laaste een. Bravo, ouma. Mooi so. Yes. Awesome. 'n Mieliepit. En dis dit? Is dit 'n grap? En ouma het 7, 8, 9, 10. Oh! Nou ja, nou ja. Dis 'n goeie porsie grootte. Mike, jy moet versigtig wees. En Wednesday is eintlik eerste. Ek verstaan dit nie. Hoe eet mens dit? Wag 'n bietjie. Kom ons bring 'n bietjie vuur in. Oh, wow! Nou ja, nou is dit klaar. Ek het springmielies gekry. Perfek. Kom ons probeer dit. Ouma, Oh my god. jy hoef nie dit te gedoen het nie. Ah, dankie. Dis jou beurt. Wel, hier is my yster. Ek is pragtig. O, oh, dis warm. Tyd om springmielies te maak. Okay. Sit my pitte op die yster. En voilà! Ons het heerlike springmielies. Dit is ongelooflik. Ja, maar dis cool. Dis jou beurt, Mike. Ek het ook 'n idee hoe om vinnig springmielies te maak. Eintlik het ek 'n spesiale springmielie masjien. Nou kan ek soveel porsies maak as wat ek wil. Great! Dit is so lekker! What's the matter with you? O oh, nee, Mike. Moenie dit doen nie. Oh my god. O, oh, dis 'n slegte idee. Hierdie masjien gaan beslis breek. Wow! Awesome! Kyk hoeveel springmielies het ons nou. Sjoe! Skep maar in. Daar is genoeg vir almal. Is dit kougom? Inkom is goed, maar 10 is beslis beter. Kyk na hierdie hoë toring van kougom. Dis mal. Ouma, begin. Ek is honger. Wel, ek het net een pakkie. Kyk hoe pink en pragtig is dit. Ek hou daarvan. Jy kan begin, Wednesday. Jy het dit nie klaar gemaak nie. Ek het dit nie eens agtergekom nie. Wel, ek sal dit met genot eet. Kyk, ouma gaan 'n borrel blaas. Oeps. Ah, ek is klaar. Eerstens wil ek ontslaa raak van die verpakking. En nou gaan ek een reusagtige kougom maak. Lyk perfek. Let's go. Maar dis nie al nie. Kyk hierna. Ek gaan noedels maak uit hierdie kauwgombal. 'n Kauwgomworsie nou. Draai dit op. En daar gaan ons. Sjoe, Mike, kyk. Wednesday het 'n wonderlike idee. Mooi so. En eintlik is die wartjie ook baie snaaks. Kyk na daardie. Wel, tyd om my kauwgomnoedels te eet. Perfek. Mike, jou beurt. Hoera! Maar oh! Dit was 'n slegte idee. Ek sal dit vinnig kry. Wel, kom ons begin. Ek wonder hoe groot my borrel gaan wees. Dis wonderlik. Kom ons doen nog. Ek kan selfs daarmee speel. Sjoe, Oh my god. dis soveel pret. Mike, sjoe. Ja, ek het 'n cool idee. Ek kan 'n hele berg bou uit hierdie klein ballonnetjies. Sjoe! Kyk hierna! Oeps! Ek dink ek vlieg. Help my! O nee! Dankie aan almal wat van ons kanaal hou en daarop inteken. Sien julle binnekort, vriende. Skryf in die kommentaar watter uitdaging jou gunsteling is.